Goed, ons gaan vandaag beginnen met die civiele tekeningen, vloerplannen, verschillende aanzichten en snitten dier die gebouw. Eerste wat je moet kijken is die inlichtingsblad. Hulle geef je op die inlichtingsblad het klomp inlichting en je moet mooi daarna kijken. Hulle sê eerstens vir jou, hulle geef je onvolledige noordaansig van een nieuwe huis. Daar is hy, noordaansig, van onvolledige noordaansig van een huis. Dan sê hulle ook vir jou, hulle geef je een vloerplan waar die positie van die vensters, die deure en al die toebehore aantoon. Hier is hy. En dan ook een onvolledige fondatie en muurbesonderhede. Daar is die fondatie en die muurbesonderhede. Dan gee hulle ook vir jou venster en deurskedule. Dus hier die ookie hierso, daar is deure, daar is die vensters. En dan gee hulle ook vir jou al die toebehore wat jy gaan gebruik op hierdie tekening. So jy moet die hele tyd maar terugkom na hierdie inlichtingsblad toe. Moet nie sonder die inlichtingsblad probeer werk nie. Bladsy 5.1 en dan moet jy op bladsy 5.2 gaan teken. Wanneer jy op bladsy 5.2 gaan kyk, sal jy sien die skaal word aangegee. Skaal 1 tot 50. So jy gaan al die metings van die deure en die vensters en die fondasies gaan jy deur 50 deel wanneer jy gaan teken. Hy dui ook hier vir jou die noordpyl aan. As jy die noordpyl vir jou so opwys, beteken dit die noorde kant gaan aan die bokant wees, so noord gaan, as ons nou terug gaan naar die vloerplan toe, maar die vloerplan, dan gaan die noord aan die bokant wees, suid sal hieronder wees, hierdie kant sal suid wees, noord sal bo wees, west sal aan hierdie kant wees en oos sal dan hierdie kant wees. Goed. As ons nou kyk na die eerste inligting wat daar vir ons gee, sê ons moet die volgende goed gaan teken. Ons moet die volledige vloerplan gaan teken. So kom ons begin eers met die volledige vloerplan. So dit is hy daar, ons gaan hom eerste teken. As jy eentjie verder afgaan, dan sê jy wat moet jy alles op die vloerplan voltooi. Dat sê voeg die volgende kenmerke in op die tekening. Alle deure en vensters. So kom ons begin met alle deure en vensters. Wanneer ons deure gaan teken, sê jy sien, hulle het reeds vir ons hier deurkosyne gegee. Daar het hulle vir ons deurkosyne gegee. So al wat ons nou moet doen is ons moet net die deur binnen gaan teken. So een gewone normale enkel deur wat oop swaai, gaan ons nou daar binnen in teken. Hy pas binnen die deurkosyne in. Hy is baie eenvoudig. So as hulle vir die deurkosyne gee, daar is die muur, deurkosyn, deurkosyn. Dan sit jy die passer op hierdie hoekie, heeltyd altyd op die verste agterste hoekie, na die verste agterste hoekie daar, sit jy die passer en jy trek vir jou klein boogie. En dan gaan jy van daar af 'n harde lintjie trek, 1 mm uit, nog 'n harde lintjie en dan maak jy hom toe daar. As dit 'n buitedeur is wat uit die gebouw uitgaan, dan gaan jy ook aan die buitenkant 'n lintjie trek om aan te toon daar is 'n trappie waar hy uitgaan. As dit 'n binnendeur is, dan sal jy natuurlik nou nie daar die lintjie kry nie. 'N dubbeldeur, 'n skuifdeur, soos wat hulle hier aantoon, 'n skuifdeur met 'n raam, hy is ook baie maklik, as jy die muur het, hier gaan nou 'n skuifdeur inkom, en hier gaan ook 'n skuifdeur inpas, so hy is baie maklik, die muur, daar is die muur, hierdie kant is die ander deelgedeelte van die muur, reg in die middel, ons kry die helfte van die muur, ons trek 'n lyn in die middel, 1 mm na links, 1 mm na rechts, ons die middel van die opening en ons trek 'n ligte lintjie daar en dan gaan ons 1 mm op en ons trek 'n donker lintjie en die kant 1 mm af ons trek 'n lintjie en dan gaan ons by die langste deel aan die binnenkant van die gebouw, hier is die binnenkant van die gebouw, so die langste deel by hom, daar enetjie, dit gaan die deur wees, so wat ons gaan doen is ons gaan 'n pylkie maak wat wy die deur gaan oopskuif in daardie rigting, dit is 'n skuifdeur. Goed,
Een venster, van boven gezien, is ook baie eenvoudig. Een venster, als je die muur hebt, daar is die muur. Aan die achterkant, die binnenkant van die gebouw, gaan die venster gelijk aan die venster, die raam, die vensterse vensterbank, gaan aan die binnenkant gelijk loop. Aan die buitenkant gaan die vensterbank uitsteek, en dit maar net standaard, sê ons maak dit 50 mm, so hy gaan net 1 mm wat hy gaan uitgaan, want jy gaan 50 vat gedeeld door jou skaal, dan gaan jy 1 mm uit die gebouw uit, trek jy een linkie daar, so die venster steek so 1 mm uit, die vensterbank, dan gaan jy die wat self, sonder die vensterbank daai gedeelte, dan gaan jy sy helfte kry, so jy gaan hom van daar tot daar meet, kry sy helfte, dan meet jy 0,5 mm op, trek een linkie, 0,5 mm af, trek een linkie, en dit is die venster. Die venster gaan ons natuurlijk benoem ook, so hulle sê vir ons 2 of wat, dan gaan ons hier die binnenkant skrywe, W2, W1 of wat ook al. Goed, kom ons begin nou op die tekening self. Ons begin met die aanvankelijk met die enkeldeure. Hulle is baie makkelijk. Kom ons begin maar met hulle. Ons gaan begin met die boonste ene. Ons gaan die passer vat. Ons gaan hem op daar die hoekie sit. En ons stel hem tot bij daar die hoekie. Dan trek ons een boogiekie. Daar sy. Dan kan ons sommer hier by hierdie enetjie dieselfde doen. Hulle behoort dieselfde afstand te wees, aangesien hulle dieselfde grootte is. Trek ons hier ook enetjie. En dan by hierdie deur kan ons dieselfde doen. Ons kan die passer hier sit. Tot daar. En ons trek ook 'n boogie. Nou kan ons die deur self gaan inteken. Nou kan ons van die boogiekie af, tot daar by die hoekie kan ons een linkie trek, dan kan ons om 1 mm trek na hierdie kant toe, en dan ook aan daardie kant 1 mm uittrek, en dan kan ons net verbind, dan het ons ons deur. Die deur met die swaai het ons nou daar is die deur met die swaai. Dan gaan ons by hierdie ene dieselfde. Sy, hier is die deur met die swaai en by hierdie ene dieselfde. Die deur met die swaai. Goed, dan gaan ons nou gaan, dan gaan ons nou die volgende wat ons nou gaan teken, gaan nou wees die skuifdeur. Die skuifdeur gaan ons nou die dikte van die muur bepaal, ons gaan hom meet, hoe dik is hy? Daar is hy. Hy is 5 mm, so ons vat 2,5 mm. Kry die helfte, en dan gaan ons, dan trek ons een linkie in die middel van, sommer van beide deure, dus daar, en daar. Dan gaan ons 1 mm na links en 1 mm na rechts meet. En na links. En een na rechts. En dan trek ons nog 2 lijntjes daarin.
Goed, dan gaan ons die grootte van die hele deur bepaal. So, ons meet om van boe tot daar. Ons bepaal om 40 mm. So dan maar vat ons 20 mm. Ons meet 20 mm op die middellijn af. En by die andere deur dieselfde, 20 mm op die middellijn af. Dan trek ons twee ligte lijntjies daar. Nee, constructielijntjies. Een daar, een daar. En dan kan ons nou 1 mm op en 1 mm af gaan. So hierdie kant gaan ons 1 mm op en 1 mm af. En by die deur dieselfde van die middel af, 1 mm af en 1 mm op. En dan trek ons de donker in. Goed, dan moet ons nou net twee pijltjies gaan aantoon. Want ouwe pijltjie is een B-gehalte lijn. Dan maak ons net die punt baie donker. So daar sy, 3 mm lang. Daar is my een pijltjie. En hier is my volgende pijltjie. Dan het ek nou aangetoon dat die twee deure gaan oopskuif. Dis my skuifdeure. Nou het ek al die deure ingeteken. Dan kan ek nou gaan naar die vensters toe. By al die vensters gaan ek nou eers moet seker maak op die inligtingsbladsy watter venster pas waar. Hulle sê vir my W2 en W1 en daar die twee kante ook W2. So nou vat ek W2. Dis daar die venster. Hy is 2000 mm. Ek vat 2000. Ek deel dit deur my skaal. 2000 gedeeld door 50, dit geeft mij 40 mm. Dan bepaal ik of die 40 mm in die gaping gaan pas wat hulle vir my gegee het. Ek bepaal of die 40 mm daar gaan inpas. In die geval is die gaping precies recht, so ek kan die vensters net gaan inteken. So wat ek nou gaan doen is, ek gaan by elke venster, by elke W2, trek ek een ligte lijntjie, en een ligte lijntjie, en diezelfde hier zo. Dan gaan ek nou gaan en ek gaan 1 mm uit die muur uitmeet by elke venster, 1 mm. En dan kan ek die buitenste lijntje van die venster al inteken, daar is hy. Daar, daar ene. O, bietjie lank. Nou het ek die venster so ver ingeteken, ek kan ook nou die buitelijntjies maar donker intrek. So buitenkant te toon. Nou, moet ek die helfte van die muur vat, hy moet ons het om dan nou reeds bepaal, nie so, hy was 5 mm, so 2,5 mm is die helfte van die muur. So ons gaan hier gaan, 2,5 mm, hier, 2,5 mm, en daar ook, 2,5 mm. Dit is nou die middel van die venster. Maar moet nou nie een lijntje deur omtrek, en maak maar net een ligte merkje op die kante, anders lyk dit asof mens 3 lijntjes getrek het, en dan trek ons jou punte af. So merk maar net op die kante liggies. En dan gaan jy dan meet jy nou weerskante toe 1 mm. So jy gaan 1 mm langs, 1 mm rechts, 1 mm op, 1 mm
Nee, is 0,5 mm, excuus, 0,5 mm links, want die hele venster moet net 1 mm wees. So is net 0,5 mm, so dit is baie makkelijk, jy meet net 0,5 mm af, 0,5 mm op, dan is hy so, en hierdie kant dieselfde. So die venster moet net 1 mm van boot tot onder wees, vensterse raam, en hier is dieselfde. 0,5 mm naar links en 0,5 mm naar rechts. Dan het jy nou die vensters voltooid. Dan gaan skryf jy nou daarby W2, W1 en hierdie gaan jy nou skryf deur die bord te draai. Dat die rechterkant naar onder is, so, dan skryf jy W2, dan is jy klaar met die venster. Dan is jy nou klaar met die vensters, nou het jy al die deure in die vensters voltooi. Nou is jy klaar met die eerste deel van die instructies wat hulle vir jou gee. Die volgende ding wat hulle sê, sê hulle alle toebehore, soos dier die afkortings aangedui. As jy nou teruggaan naar die klein vloerplannetjie op die inligtingsblad, dan sê jy sien daar sê hulle vir jou opwasbak. So hier moet 'n opwasbak inkom. Opwasbak. Dan sê hulle vir jou hierso 'n wasbak, 'n stort, 'n toilet en 'n bak. Hier in hierdie hoeke bak. Dis al die toebehore. Die afmetings, dit gee hulle nou vir jou hierso. Die afmetings gee hulle vir jou hier, maar jy moet onthou, jy moet simbole gebruik. Jy kan nie hierdie gebruik nie, die simbole is in jou handboek, maar gaan hulle ook nou hier vir jou teken. Die eerste enetjie wat jy moet teken is die opwasbak. Hulle sê vir die lengte van die opwasbak is 950, so jy vat 950 en jy deel dit deur jou skaal van 50, dit geef jou 19 mm. So nou gaan jy, en jy meet hier so mooi in die middel, 19 mm, dan trek jy vir jou een ligte lijntjie bo, en een ligte lijntjie in die onderkant. Dan sê hulle vir jou die wydte van die wasbak, dit gaan 10 mm wees as jy hem deel jou skaal deel. So jy vat 10 mm, jy meet hom ook mooi in die middel, alright, en jy trek vir daar ook weer twee lintjies. Nou kan jy maar die buitenraam van jou wasbak donker intrek. Dis nou die opwasbak, waar jy die skottelgoed in gaan was. Nou is hy. Goed, nou moet jy die wasbak voltooi. Nou sê hulle vir jou die gedeelte waarin die skottelgoed is 350 mm lang. So jy vat 350 gedeeld deur 50. Dit geef vir jou 7 mm, so jy meet nou op hierdie punt 7 mm, op hierdie kant, so 1 mm weg, 7 mm, daar is hy, jy kan weer vir jou 2 ligte lijntjies trek, daar loop enetjie, en hier loop enetjie, en dan sê hulle vir jou, die gaping is van die kant tot die kant, so daar kan jy basis net om intrek, trek hom ook maar so 1 mm van die kant af, so hulle gee nie veel werkelijke afmeting nie, trek hom baie naby aan die kant, so, en dan moet jy nou natuurlijk die gaatjie ook inteken waar die water gaan uitloop, dit gebruik jy sommer jou uitveeplaaikie, en jy trek net die sirkelkie daarin, dan het jy die wasbak geteken, dit is die opwasbak. Nou die volgende waar het jy nou moet gaan, is nou die badkamer, in die hoek hier moet jy nou die stort gaan teken, hier in die hoek, die stort sê vir jou 750, so jy vat 750 gedeeld deur jou skaal van 50, dit geef jou 15 mm, so jy meet 15 mm, van die hoek af, 15, en van daar die hoek af ook 15, dan kan jy die onderste ene net eens liggies intrek, en hier wat dan afkom,
kan jy dan sommer klaar donker intrek. Daar is hy. En dan kan jy die hierdie ook donker intrek. En dan moet hy natuurlijk ook, sy uitloop moet ook aangedui word. Jy gaan vir hom ook een gaatjie maak. So die gaatjie kan jy sommer in die hoekie maak. En hulle het die symbool nou baie vergemakkelijk veel, makkeliker gemaakt, so hier is nie meer al die lijntjies wat binnen inkom nie. Dit is die start. Dan sê hulle vir jou, in die volgende hoekie, in hierdie hoekie moet die wasbak kom. Die wasbak sê hulle vir ons is 455 mm lang, so ons vat 455 gedeel deur 50, dis 9 mm, so ons meet 9 mm, van die hoek af, 9 mm, ons trek ons daar so een lichte lijntjie, constructielijn. Dan sê hulle vir ons, die breedte van hom is 290, soos vir 290 gedeel deur 50, dit geef vir ons 5.8, soos rond dit af na 6 mm toe. 6 mm, en nou kan ons die wasbak intrek, daar loop hy. En daarop, en dan gaan ons sy uitloop ook aantoon. Daar sy uitloop, dan is ons klaar met die wasbak. Nou die volgende ene keer wat ons moet teken is die bad. Die bad moet nou in die onderste gedeelte kom. Hier is so, die bad selle vir ons is 1800, so as ons dit deel dier die skaal deel, 1800 gedeel dier 50, dan kry ons 36 mm. Nou kan ons 36 mm afmeet. Dit beslaan die hele oppervlakkie van een muur tot by die ander muur. So al wat ons dan moet doen, dan moet ons die wijte van die bad inmeet. Die wijte sê vir ons is 800. So ons vat 800 gedeel deur 50, 16 mm. Nou meet ek 16 mm so oor. Dan trek net daar 'n donker lijn in. En dan gaan ek sy uitloop ook aantoon. So sy uitloop gaan hier in die middel wees. Daar is my bad, en nou moet ek my toilet gaan insit. Die toilet sê hulle vir my is 500 breed, so is 10 mm. So ek kan nie by die gang waar hulle vir my aantoon, waar hy moet geplaas word, kan ek 10 mm daar insit. Ek kan twee lijntjies gaan trek, 10 mm. En dan, die agterste deel, van die wasbak, van die toilet gaan ek die hele toilet sê vir my 700, so gaan 700 vat minus die voorste gedeelte wat 450 is, dan trek dit af, dan is die agterste gedeelte 250, dit deel ek deur my skaal, so dit geef vir my 5 mm. Dan meet ek van agter af 5 mm. Ek trek daar 'n lijntjie vir my. Daar is hy. En dan die totale lengte van die toilet is 700, so 700 gedeel deur 50 is 14 mm. Dan meet ek die 14 mm hier af, en daar is my toilet. Goed. Nou het ek al die toebehore ingeteken, dit is nou al die toebehore wat hulle vereis het. Soos ek sê, jy moet onthou, jy moet symbole gebruik, jy kan nie iets anders gebruik nie, jy moet die symbole gebruik. Nou kom ons by die volgende opdragie. Nou sê hulle, alle arseringsbesonderhede. Nou, in die geval sê hulle nie vir ons of dit siersteen of pleistersteene is nie, so ons gebruik maar die pleistersteen enekie, dis die enekie die arsering wat jy gaan trek. Jy gaan 'n 45 grade lijn trek. Ons dan die driehoek so, ons begin daar. 'n 45 grade lijn, B-gehalte, trek jy lijntjie, trek hom sommer by die volgende muur en by die volgende muur ook. Dan skuif jy 1 mm aan, dan trek jy die volgende eenetjie. Dan skuif jy 4 mm, dat hy 4 mm gaping tussen is. Trek jy die volgende eenetjie. Dan weer 1 mm. O, daar is baie lig. Dan weer 1 mm. Trek jy die volgende een.
dan weer 4 mm. Een millimeter, 4 millimeter, 1 millimeter, en so hou jy aan tot die hele huise mure almal geaffeer is, binnen en buite mure. Goed, dan kom ons by die volgende deeltjie van die opdrag. Die volgende deeltjie sê, benoem die kamer aanduidings met hulle onderskeie vloerafwerkings. So jy moet sê wat is die naam van die kamer en wat het hy binnen, teels, mat, wat ook al. Op die inligtingsblad, op die klein vloerplan, daar sê hulle vir jou, sitkamer, eetkamer, kombuis, badkamer, slaapkamer. Onder op die inligtingsblad, hier sê hulle vir jou, wat is binnen in elke eenetjie. So jy gaan dit nou net binnen inskrywe, 3 mm groot. So hierso gaan jy sê, jy kan sommer die uitvloerpaadjie gebruik, sit hom boop die tekenhaak, dan skryf jy, sitkamer, skryf jy hom net aan, kombuis, want hou die skryfwerk moet perfect IGO skryf wees, dit is baie streng op dit, so dit moet perfect IGO skryf wees, kombuis, dan slaapkamer, en dan daar sê jy nou natuurlijk badkamer in skryf. Dan moet jy nou onder dit gaan aandui wat gebruik hulle. By almal, behalwe by die slaapkamer, gebruik hulle mat, so jy kan nou net hier reg onder gaan, jy kan hier so sê, hier kan jy nou sê mat, en by die ander vertrekke kan jy nou gaan sê teels. Goed, by die ander sê jy natuurlijk nou ook aan die teels, dan het jy dit nou aangetoon. Dan die volgende stap sê hulle nou vir jou. Sê hulle bepaal en benoem die oppervlak van elke kamer. So jy moet nou gaan bepaal hoe groot is elke kamer oppervlak en jy moet dit dan binnen in die vertrek gaan skryf. So nou gaan ons dit hier langs die kant gaan ons dit bepaal. So ons gaan die bykie opskryf. Hier langs die kant gaan ons dit bepaal. So wat jy eerste gaan doen is, jy gaan eerst die vertrekke moet meet. So jy gaan gaan, meet die sitkamer, aan die binnenkant van die muur, van daar tot daar, is 110 mm. So, sy lengte is 110 mm, so ek skryf hier langs die kant, sitkamer, sitkamer en ek maal dit met die skaal van 50. Maal 50, dit geef vir ons 550. Nee? 110 maal 50, dit geef ons 5500. 5500. Goed, dan meet ek die wydte van die vertrek, so oor, daar sê hy vir my 60, so gaan weer sê 60, gaan nou hier weer sê 60, maal die skaal, 50,
dus 60 maal 50, dat geeft ons 3000. Goed, nou gaan we sê oppervlak, dan zullen we die oppervlak breken. Oppervlak, gaan ons sê 5000 is lengte maal breedte eerst. Dit is 5500 maal 3000. Dit geeft voor ons een getal van 1, 6, 5 en 5 nullen. Maar hierdie afmeting wat hulle nou, wat is hier bepaald, is nou een millimeter. En hulle wil die oppervlak van die vertrek in vierkante meter hee, so jy deel nou hierdie getal door 1 miljoen. Deel die getal door 1 miljoen. Dit gaan vir jou vierkante meter gee. Het deel deur. Dit is 16,5 vierkante meter. Dit is die oppervlak van die sitkamer. Aangezien die sitkamer en die slaapkamer dieselfde grootte is, hoef ons dit nou nie weer oor te bepaal nie. So ons kan nou net hier gaan en ons kan nou hier so gaan sê 16,5 meter. 16,5 vierkante meter en diezelfde hier zo. 16,5 vierkante meter. Dan moet ons nou die badkamer bepaal. Die badkamer gaan ons nou maar weer diezelfde doen. Ons gaan nou hier zo sê badkamer. Ons gaan ommeet. Hy is 36 mm, so ons gaan sê 36 maal 50, dit geef ons 1800, en so oor is hy 60, dit het ons nou klaar gemeet by die slaapkamer, 60 maal 50, dit geef ons 3000. Nou gaan ons sê oppervlak, lengte maal breedte, dus 1800 maal 3000, en dit gee vir ons 5, 4 en 5 nulle. Nou deel ons dit weer door 1 miljoen. Dit geef vir ons 5,4 vierkante meter. Goed, dan gaan ons nou hier in die kombuis gaan en in die badkamer en ons gaan sê 5,4 vierkante meter. Dan het ons dit bereken. Dat is nou die oppervlak van elke kamer bereken. Dan gaan ons naar die volgende stapje toe. Die volgende stapje sê hulle, bepaal die oppervlak en die omtrek van die huis. Die oppervlak en die omtrek. Nou moet jy net mooi kyk, die verskil is, toe ons nou die oppervlak van die vertrekke bepaal het, het ons binnen in die vertrekke gemeet. Ons het nou van hier binnen gemeet, tot daar, en ons het van daar tot daar gemeet. As ons die oppervlak van die huis gaan bepaal, gaan ons van die buitenkant van die huis meet, tot by die buitenkant van die huis, dit gaan die lengte wees, en dan die breedte gaan wees van heel bo tot heel onder. So kom ons bepaal die oppervlak van die huis. So ons gaan sê oppervlak van die huis. Dit is 160 maal 50. So ek het hom nou gemeet, ek het 160 gekry, ek maal hom met die skaal, dit is 8000. Dan meet ek van bo na onder,
dit is 132, wat 132 maal die skaal 50, 132 maal 50 is 6600. So dit is nou lengte maal breedte, dit geef vir ons 8000 maal 6600, dit geef vir ons 52 8 0 0 0 0. Nou deel ons dit door 1 miljoen. Dan kry ons 52,8 vierkante meter. Goed, dit is die oppervlak van die huis. As ons die omtrek van die huis gaan bepaal, dan gaan ons sê omtrek die omtrek is soos wat jy om die huis gaan stap. Ons het nou reeds bepaal, hierdie boonste sy van die huis is 8000, hierdie sy hier so het ons bepaal is 6600, so ons gaan 8000 vat vir bo, 8000 vir bo plus 8000 vir die onderkant plus 6600 vir die weste kant plus nog 6600 vir die ooste kant. Dan kry ons in totaal 29,200. Ons deel dit nou deur 1000 om dit meter te kry. En dit is 29,2 meter. As jy om die huis sal stap, is dit hoe ver jy gaan stap. Goed. Dan van hier gaan ons nou 'n elevasie moet teken. 'N elevasie is nou die aansig van die huis. As jy na die opdragte gaan kyk, sê hulle vir jou, teken al die elevasies hier, so sê hulle, al die aansigte. So ons gaan nou eers na dit toe gaan, maar ons gaan nie al die aansigte teken nie, ons gaan slegs die noord aansig teken. Ons gaan die noord aansig teken volledig. Ons het nie tyd om al die aansigte te teken nie, so ons teken 'n volledige noordaansig. Op die tekening gee hulle reeds vir jou 'n onvolledige noordaansig. So ek gaan nou op die ander bladsy op 5.3 gaan ek nou vir jou wys hoe volledige noordaansig te teken. So ek sluit hierdie een eers hier af, dan gaan ek gou 5.3 insit, dan gaan ek weer vir jou wys. Teken Sint Christo. Die patties het een blaf.